Baie mense kom vir geloftedag by mekaar reg oor die land. Dit is 'n baie groot gebeurtenis vir ons as 'n volk. Maar weet julle wat is my hartseer van dit? Meeste van die mense wat ek daar sien, sien jy net een keer 'n jaar op geloftedag. Die res van die tyd, wanneer ons as 'n liggaam van Christus by mekaar moet kom, is hulle nie daar nie. En 'n groot ding wat ek hierdie jaar ook besef het, wat vir my verskriklik hartseer is daar's 'n dag groter as enige ander dag. En dit is die dag toe ons God mens geword het en vir ons kom sterf het aan 'n kruis. En toe ek hierdie Paas naweek wat verby is hierdie jaar gekyk het en gekyk het hoe min mense in die kerk is, dan vra ek myself, hoe belangrik is daai dag dan nou nog werklik vir ons? Want dit is die grootste dag wat daar ooit kon wees. As Jesus Christus nie vir ons kom sterf het nie, was daar nie hoop vir ons voorvaders gewees nie, en dan was daar ook nie hoop vir ons gewees vandag nie. Maar ons vergeet om vir God dankie te sê, dat hy sy eniggebore seun gestuur het vir ons elkeen, en dat elkeen van ons wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê.